Goedemorgen, broers en zusters. Baie hartelijk welkom bij jullie geleentheid. Ons is blij dat ons weer saam kan wees na 3 maanden van onderbreking. Ons is die 6de December laas eredienst kom bywoon in die kerk hier en ook daar by die Strooidag kerk. En dis vir my voorreg om julle een en allemaal hartelijk te verwelkom. Mag die Here vir ons ontmoet volgen door sy woord en door die werking van sy gees. En mag ons hier vandaan weggaan, wetende dat ons in sy teenwoordigheid was. Baie welkom aan allemaal van julle. Speciale woord van welkom vanoggend aan die 7 jong mense wat belydenis van geloof kan aflê, sy mylpaal in julle lewe, en mag die Here julle verbintenis aan hom en julle pad saam met hom seën en mag julle getrou wees en ons verheug ons ook in julle belydenis vanoggend. Baie welkom ook aan al die ouers en familielede en vriende van die jong mense wat belydenis van geloof aflê. Mag die Here dit ook blij maken in julle harte by hierdie besondere mylpaal. Vanoggend gaan Carlissa Keen 2 keer sing in die diens en is vir ons regtig lekker dat jy hier is, Carlissa, en aan jou sy Marco Reinders, baie welkom dat jy ook hier is, dis vir ons vreugde. En as ek die familie kan uitlee, Carlissa wat nou vanoggend gaan sing, is die kleindogter van Flip en Tannie Martie Voogd, wat tot enkele jare gelede nog lidmaat hier by ons was. En hulle is ook volgend hier in die kerk. Baie welkom om Flip en Tannie Martie, is bly julle is hier, en mag die Here ook vir julle seën. En dan is Carlissa se ouers ook hier, Karel en Carina Keen, baie welkom ook aan julle. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jou voet struikel nie. Jou beskermer sal nie insluimer nie. Kyk, die bewaarder, die beskermer van Israel, sluimer nie in nie en hy slaap nie. Amen. Geliefdes, ek groet julle namens die 3-enige God. Genade en vrede vir julle elkeen. Dit kom van God, onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Kom ons besing die lof van die Here vanoggend deur liedboek 195 saam te sing. Is 'n lied met baie mooi woorde. Kom ons in ons lof van God dink ook en neem hierdie woorde uit ons hart uit tot God se lof, tot sy troon vanoggend. Thank you.
vat met ons uit sy woord en ons luister daarna vanoggend uit die evangelie van Markus, hoofstuk 6, gedeelte vanaf vers 45 tot en met 52. Markus 6, vers 45 tot 52. Jesus het sy disciples uitgestuur vroeger in hierdie hoofstuk 2:2 om mense gezond te maak, duivels uit te dryf, die evangelie van die koninkryk te verkondig. Hulle kom terug en dan is daar 'n groot skare wat hulle inwag en Jesus en die disciples kan hulle nie ontgryp nie. Eindelijk word dit aand en Jesus voed die skare. Die Bybel vertel vir ons van waarvan die mans 5000 was, dan met die vrouwe en die kinders nog bygetel word uit 5 brode en 2 visse. En die gedeelte volg, wat ons gaan lees volg nou daar, direct daarna. Laat ons eers saam bid. Here, U het ons geroep om volgend U te wees. Ons kan vanoggend soos die psalmdigter in Psalm 84 sê, hoe lieflik is U woning hier der leerskare. Hoe begeer my siel en hunker van verlangen om na Gods woning op te gaan. Ja, Here, na een tyd van onderbreking wat ons op ander maniere saam was, is ons nou vanoggend weer by mekaar as die kinders. U het ons gekoop met die bloed, ons is die eiendom, ons is die sin, en ons wil ons oopstel vir die woord in hierdie oggend. Laat die Gees in ons werk, sodat ons kan ontvang wat ons nie het nie, en Here, dat U van ons sal maak dit wat ons nie is nie. Open ons harte en ons ore vir U woord, in Jesus naam. Amen. Markus 6 vers 45. En onmiddellik het Jesus sy disciples verplig om in die boot te klim en vooruit na die oorkant te vaar na Betsaida toe, terwyl hy die skare wegstuur. Nadat hy van hulle afskeid geneem het, het hy na die berg gegaan om te bid. Toe dit aand geword het, was die boot in die middel van die see en hy alleen aan land. Hy het gesien dat hulle worstel met die roeiery, want die wind was teen hulle. Teen ongeveer die 4de nagwaak kom hy op die see na hulle toe aangeloop en hy wou by hulle verbygaan. Maar toe hulle hom op die see sien loop, het hulle gedink dit is 'n spook en hulle het hard geskreeu, want hulle almal het hom gesien en was vreesbevange. Maar hy het dadelik met hulle gepraat en vir hulle gesê, hou moed, dit is ek, moenie langer bang wees nie. Hy het toe by hulle in die boot geklim en die wind het gaan lê. Hulle was uitermate verbaas, want hulle het nie begryp wat met die brode gebeur het nie, die vermeerdering van die brode, omdat hulle harte verhard was. Tot sover die Here se woord aan ons in hierdie oggend. Broers en susters en jong mense, ouers, familie en ander vriende, op 'n manier laat hierdie verhaal my dink aan 'n incident wat afgespeel het in 'n groot stad, toe 'n man op 'n dag op die sypaadjie geloop het en voor hy hom kon kry, beland hy in 'n diep gat. Diep, donker, koud en die wande van hierdie gat is so glad, dat hy nie daar kan uitklim nie. Daar kom toe iemand verby en hy sien dit is 'n dokter. Die stetoskoop hang so oor die skouers en hy sê,
meneer, asseblief dokter, help my, ek is in hierdie gat, kan jy my nie hier uitkry nie, en die dokter skryf een voorskrif uit, en hy gooi dit in die gat. Een rukkie daarna is daar nog iemand wat voorbij kom, en hy eie naam is die dominee. Hy sê, dominee, help my asseblief, ek is hier in groot moeilikheid, kan jy my nie uit hierdie donker gat kom uithaal nie, help my asseblief. En ewe seer haal die dominee toe nou ook een notaboekie uit en skryf een gebed neer, skeer dit uit en gooi dit vir hom af in die gat. Een rukkie later is daar weer een voorbijganger en hy eie hom as sy vriend en kom ons sê maar sy vriend, sy naam is Mike en hy sê, Mike, asseblief, kan jy my kom help? Ek is een groot moeilikheid hier in die donker diep gat. En dadelijk spring Mike in die gat. En die ou wat in die gat is, sê, hoorie man, wat maak jy nou? Nou is al twee van ons in die gat. Toe antwoord Mike, en hy sê, weet jy wat, ek was ook al hier, en ek weet hoe om hier uit te kom. Misschien is dit wat hier gebeur het, is dit dat die Here Jesus in ons donkerste nacht, in die donkerste uur van sy disciples, as hy dit in die wind roei, daar in die middel van die see in die donker nacht, is dit wat Jesus hier kom doen, in hulle diepste donkerte van hulle menswees, kom hy hulle tegemoet. En behalwe dat hulle nou daai aand in die wind moes roei, was daar in hulle binneste hierdie groeiende onrus. Want so lees ons in hoofstuk 5:17, dat die mense van Gerasa vir Jesus gesê het, hy moet maar liever gaan, hy is nie meer welkom daar nie, hoofstuk 5:17. In hoofstuk 6:3 lees ons dat Jesus sy eie tuisdorp Nazaret aanstoot aan hom geneem het, en eintlik vir hom gesê het, dat hy ook een persoon aan hom grata is, jy is nie welkom hier nie. Vroeger in die hoofstuk 6:14-29, lees ons die griesame verhaal, hoe die Here Jesus se neef, Johannes die Doper, onthoof is, deur Herodes Antipas, omdat Johannes die Doper met hom gepraat het, dat het hom nie veroorloof is, om sy broer, sy vrou, as sy eie vrou, te neem nie. Maar Herodes Antipas, laat nie met hom praat nie, laat hom nie terecht wees nie. Hy kap Johannes die Doper sy kop af, en met hierdie ontsteltenis kom hulle, die disciples, na hulle sending by die Here Jesus aan, uit al die verskillende dorpe, hoofstuk 6:30, en kan Jesus sien dat hulle moeg en uitgeput is. Hulle is gedaan, hulle is op hulle rims, hulle is op, hulle kan nie meer nie. En sê Jesus vir hulle in daardie vers, kom ons gaan een kant na verlate plek toe, so dat julle daar een bietjie kan rus. En dan die storm op die see. Hulle roei teen die wind, span al hulle kragte in, en hulle moe lywe kan nie meer nie, die wind is te veel. Ons allemaal moet soms roei teen die wind, nie waar nie. Ons is allemaal roeiers op die rugbreker vier. En daar is een verskeidenheid moeilike levensomstandighede wat ons soms beleef. Kommer oor môre, kommer oor hulpbronne vir die toekoms, droogte, brande, oorstromings. En by dit alles kom COVID ook nog. Die dekrete van ons regering, die korrupsie van gewetenlose diewe, skelms, die noodwendige gevolg van ekonomiese instorting, werkverlies, lewensverlies, gesondheidsverlies,
Mense naby ons wat te sterwe kom. Dis 'n totale bestaansonsekerheid. Maar weet julle, broers en susters, hierdie jong mense wat hier vanoggend voor ons in die kerk sit, leef in 'n totaal in 'n ander wêreld as ons. Die wêreld waarin ons groot geword het. Ook hierdie jong mense roei teen die wind. Het jy dit geweet? Het jy geweet dat dit ook hulle onderkry? Julle jong mense is die mees bedrewe generasie met tegnologie en alle digitale gadgets wat jy kan kry as enige vorige generasie. Julle het dit reg gekry om amper oornag van die klaskamer na aanlyn te beweeg. Hoe julle dit reg gekry het in julle juffrouens en meneere, weet ek nie. Julle het dit reg gekry. Julle is die ouens wat elkeen 'n selfoon het, een van 8 miljard selfone wat per jaar in die wêreld gefabriseer word. Julle is die digitale generasie waarvan die gemiddelde skermtyd in die wêreld deur jong mense 7 uur en 23 minute is. Hoor ek iemand sê, is dit maar al? Julle is die ouens waarvan, julle is die generasie waarvan 93% elke dag video's kyk. 63% van julle spandeer elke dag ten minste 1 uur, 'n volle uur op die internet en op sosiale media. Dit is nie goed vir jou. Die geestelike gesondheid van ons jong mense kry swaar. Een uit elke 4 jong mense wys ondersoeke het al gedagtes vir selfmoord gehad. Een uit 14 jong mense het dit al probeer. Roei teen die wind en vra, waar is God? Is God nie dalk weg nie? Help my om net te skuif hierdie ding se battery is pa. Nee, net nog 'n eentjie te, net daai. Nog een terug, asseblief te wet. Nog een. Dis dit. Is God nie dalk weg? Vra hierdie jong mense soos baie van ons in slapelose nagte van stilte. Het God ons nou nie verlaat nie? Ondersoeke wys dat julle jong mense 55% van julle sukkel met angs. 45% met depressie, 63% met eensaamheid. Dat julle die slimste is met al die tegnologie, maar waarskynlik die eensaamste generasie van alle generasies. Waar is God? En hierdie invloed op julle geestesgesondheid word hoofsaaklik toe te skryf aan hierdie onrealistiese strewe na 'n soort vals perfeksie. Al die foto's op Instagram en al die video's op TikTok is almal perfek en volmaak gefotoshop. Maar dis nie hoe die lewe lyk nie. Hierdie strewe na perfeksie is iets deelaarde van angs en stresverwante toestande. Wat pla julle jong mense die meeste? Kommer oor die klimaatsverandering. Gaan wonder dat 'n 18-jarige meisie Greta Thunberg die Sweedse omgewingsaktivis verlede jaar deur Time Magazine aangewys is as die persoon van die jaar, want jong mense is bekommerd oor wat ons ou mense met die aarde aangevang het. En dit het 'n invloed op ons kinders. Het jy geweet dat 48% van jong mense, ook in Suid-Afrika,
glo nie meer aan 'n huwelik as 'n vaste verbintenis tussen een man en een vrou nie. Waar is God? Hoor jy hoe roei hulle teen die wind? Het julle geweet? Het julle geweet dat baie van julle maats en dalk julle ook is daarvan oortuig dat jy 'n sogenaamde lidverhouding sal hê? Living apart together. Dat jy 'n verhouding sal hê oor Skype en Facebook en Zoom. Laaste opmerking uit julle wêreld en julle storms. Het julle geweet? Julle gaan die eerste generasie wees wat nie ding om 'n betrekking werk met 'n robot. Ja, die vierde industriële revolusie is hier. En selfs hulle sê dat in 2025, wat 4 jaar hier vandaan af is, gaan daar 85 miljoen mense oor die wêreld hulle poste verloor as gevolg van COVID en outomatisering. Selfs die werk van 'n rekenmeester, nou weet ek hier's rekenmeesters onder ons vanoggend hier in die kerk, die robot gaan dit doen. Hoor jy die storm? Voel jy die wind? En die mens vra vir jouself af, het God my nie dalk verlaat nie? Interessant is, ken jy net een skyfie aanblaai vir my, De Wet? Thomas Merton skryf, 65 jaar gelede sê hy, God who is everywhere never leaves us, yet he seems sometimes to be present, sometimes to be absent. If we do not know him well, we do not realize that he might be, let op, more present to us when he is absent dan wen hy is present. Dat daar hierdie vreemde ding gebeur, dat juis in die belewenis van God se oënskynlike afwesigheid, soos die disippels in daardie storm, soos julle in julle storms as jong mense en ons as groot mense, dat dit dan juis die werklikheid van sy stille teenwoordigheid is wat ons oorweldig. Kyk wat gebeur hier. Ons lees hier dat God nie weg is nie, laaste skyfie te wet. God is nie weg nie. Jesus sien hulle raak. Is interessant. Jesus sien dat sy disippels moeg is. Jesus sien die skare wat hulle siekes bring en mense op soek na hoop en in vers 34 dat hulle so skape is wat nie 'n herder het nie. Jesus sien dit raak in sy hart. Is onderste bo omgekeer. Hy was bewoe oor hulle. Ook hier, jy gelees, vers 48, Jesus sien sy disippels kry swaar as hulle roei. Jesus sien vir julle elkeen wat swaar kry. In moeilike omstandighede vanoggend is, maak nie saak of jy oud en of jy jonk is in die kerk. Wat doen Jesus? Jesus dink aan hulle, Jesus sien hulle, gaan Jesus op die see. Hy loop op die see. Die see, die simbool van die dood, die simbool van ondergang, die see tekenend van onstabiliteit en vyandigheid. Jesus loop op die see. En dan sê die Bybel, hy wil by hulle verbygaan. En as Jesus in die donker nag van hulle krisis, in die donker nag van hulle roei teen die wind na hulle toe kom, dan dink hulle dit is 'n spook. Ons moet mooi lees wat staan hier. As hier staan Jesus wil by hulle verbygaan, dan is die
dan weerklink die woorde van God aan Moses in die Oud Testament in Exodus 33, als Moses moeg en moedeloos is met die volk na die gebeure van die gouden kalf aan die voet van die berg Sinai. Dan lees ons dat Moses vir die Here vra, toon my die heerlikheid. En dan sê die Here vir Moses, kom staan hier een kant op die rots, hier is een plek, zodat my heerlikheid kan voorbijgaan. Ek sal jou toemaak in die rots, met my handpalm jou bedek, en as ek voorbijgaan, dan sien jy my van achteraf. Maar Moses, as ek voorbijgaan, dan sien jy my heerlikheid. Ook Elia, 1 Konings 19, na die Baalprofete, hy die Baalprofete verslaan het, soek Isebel sy bloed en wil hom doodmaak. Elia vlug tot diep in die woestijn en dan sê hy vir die Here, ek het nou genoeg gehad, neem nou maar my lewe, ek wil nie meer leef nie. En dan sê die Here vir Elia, kom staan op die rots, ek wil by jou voorbijgaan. En dan is daar een wind, en in die wind is die Here nie, en een aardbewing, in die aardbewing is die Here nie, dan is daar een vuur, en in die vuur is die Here nie, maar die fluistering van die wind stilte. Dan besef Elia, besef hy, God is hier. Wat hier gebeur op die see, hulle jong mense, is wat gebeur het toe die hemel geskeur het, toe Jesus gedoop is, en die geest van God op een duif, soos in die vorm van een duif kom neergedaal het, en daar een stem was wat sê, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Toe Jesus enkele hoofstukke verder op die berg van verheerliking was, en sy voorkoms geblink het, sy son so helder soos die van die son geskyn het, en daar weer een stem was, dit is my geliefde seun. Luister nou, hier op die see, kom Jesus sy disciples tegemoet. Skep moed. Dit is ek. In die Grieks is dit twee woorde, ego eini, dit is ek. Ek is wat ek is God. As Jesus dus aan sy disciples hier op die see verskyn en by hulle verbygaan, dan is dit een godsverskyning. Al voel dit na Gods verdwyning. En wat gebeur? Jesus klim in die boot. Die wind gaan lê. Skep moed. Dit is ek. Moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie, Megan en Christine en Nea. Moenie bang wees nie, Corneille en Rikus en Jan en Duart. Want uit die storm sien die Heere Jesus julle raak. Hy kom nader na julle toe. Hy sê, dit is ek. Ek is by jou. Nie bang wees nie. Hy sien, hy gee om, kom nader, en hy verskyn. Ja, al loop ons lewenspad anders, sluit. Anders is wat ons dit begeer, of bedink, of beplan het. Kan ons dankbaar wees, God is die heeltyd hier. God is die heeltyd by my. God in my, God bly, altyd, oor as. Amen. Here, dankie dat ons nooit alleen in die storms is nie, dat ons nooit alleen teen die wind in hun hoef te roei nie, dat U ons tegemoet kom, dat U aan ons verskyn in die donkerste nacht van ons bestaan.
soos ook nou, en dat u vir hierdie jong mense sal sê, skep moed julle, julle wat in 'n vreemde wêreld moet roei, en soms teen die wind in moet beer, stroom op, want dit is net dooie visse wat stroom afswem. Stroom op, om die lig van Jesus te laat skyn, teen die wind. Maar dankie dat u by hulle is. Moenie bang wees nie, dit is ek. Seën hulle Here. Amen. En nou vra vir Carlissa Kien gee om vir ons se lied te sing. Asseblief Carlissa. The chasm that lay between us, how high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine great a mercy, what heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Your very body began to breathe. The silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Jesus, yours is the victory. Oh, hallelujah. Praise the one who set me free.
Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Oh God, you are my living hope. Broers en sisters, ons kry geleentheid vanoggend om een van ons jong mense te doop en ek wil vra dat Doord, dat jy hier by my sal kom staan asseblief. Doord, ons doop jou vanoggend omdat jy die evangelie van Jesus Christus glo. Omdat jy belydenis gedoen het van jou sonde en ook van jou geloof in die Here Jesus Christus. As ons jou vanoggend doop, dan kom sê jy in erkenning dat jy glo dat die Heer Jesus Christus jou verlosser is. So dat allemaal nou hier kan hoor dat jy opreg in die Heer Jesus glo en dat jy die doop as teken en seel van jou inlywing as lewende lidmaat in Christus en in die gemeente wil ontvang, wil ek hê jy moet opreg op die volgende vraag antwoord. Eerstens, bely jy, glo jy, Doord, dat die leer, soos dit in die Ou en die Nuwe Testament en in die artikels, die belydenisskrifte van die kerk, saamgevat is en in die kerk hier geleer word, dat dit die ware en die volkome leer van die verlossing is. Tweedens, Doord, glo jy, bely jy op grond van die woord van God, dat jy as sondaar in die wêreld gekom het, en onder die oordeel van God staan, maar dat jy deur die geloof en uit genade, deur die geloof in Christus verlos is, gered is, en dat jy daarom ons lidmaat van sy gemeente gedoop moet word. In die derde plek, onderneem jy, stel jou daarop in, om in hierdie christelike lewe te volhard, tot aan die einde van jou lewe, dat jy die Here sal dien, sy naam sal bely voor die mense, en ook sal deel wees van die gemeente, waartoe die Here jou roep. En laastens, Doord, bely jy dat jy jouself onderwerp aan die liefdevolle vermaning en reghelp van ons as broers en susters in die gemeente. Wat is hierop hardop jou antwoord? Glo in die Here, en ek bely na alles. Doord, ek doop jou dan vanoggend, George Eduard Jordaan. Ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Here, baie baie dankie vir hierdie belydenis. Dankie vir hierdie getuienis. Dankie dat die doop die teken daarvan is dat die bloed van Jesus ons reinig van al ons sonde. Dat ons saam met Christus gesterf het en saam met hom opgestaan het in 'n nuwe lewe. Dat U ons aan U kom verbind met die ewige liefde. Regeer U deur die woord en gees te Doord op so 'n manier dat hy elke dag, hoe langer hoe meer, so sal leef, dat die beeld van Christus in hom gestalte sal kry. Seën hom, en seën hy sy huis, in Jesus naam. Amen. Kom ons sing die dooplied, ons sing dit vir Doord vanoggend, dis 'n aangrypende lied, waarin ons ook vir die Here dankie sê, dat ons gedoop is, en sy eiendom is. Kom ons sing dit staande, daarna kan jy weer die plek inneem. Thank you.
beleidings aflegging geleentheid. Ek wil allereerst my rug aan die ouers van hierdie 7-tal jong mense en ek wil vra, as jy nie omgee nie, dat jy asseblief vir 'n oomblik sal staan. Asseblief. Van al elke pa en ma wil ek vanoggend sê, dis 'n genade mylpaal. Dis mos nou nie aan ons as pa's en ma's se eie voortreffelikheid te danke dat ons kinders 'n keuse maak om vir die Here te leef nie. Dit is ons genade nie waar nie. Maar baie dankie vir elkeen van julle se rol en invloed in die lewe van julle kinders. Dankie vir julle gebede. Dankie dat julle 'n voorbeeld vir hulle is. En ons vertrou dat julle dit steeds sal wees en bly tot die dag van julle dood. Baie geluk op hierdie besondere dag. Dankie, kom ons. Belydenis van geloof, jong mense, bied aan kinders wat gedoop is die geleentheid om in die openbaar daarvan te getuig dat hulle die beloftes van God wat by die doop aan hulle gemaak is, vir hulself persoonlik toegeëien het. Dit bied aan julle die geleentheid om met die mond te bely wat julle met julle hart glo, naamlik dat Jesus Christus julle Here en Verlosser is. Hiermee kom verbind julle julle om vir die res van julle lewe 'n navolger van Jesus te wees. Wat die Bybel as die enigste norm en riglyn vir julle lewe aanvaar het en wat gereeld bid, wat aktief aan die werksaamhede van die kerk van die Here Jesus sal deelneem en oral en te alle tye 'n getuie in woord en daad vir hom sal wees. Wanneer julle belydenis van geloof aflê, antwoord julle dan nou op die volgende 4 vrae. Bely jy dat die Here Jesus Christus jou persoonlike verlosser is en dat jy hom bo alles liefhet? Tweedens, bely jy dat die Bybel die woord van God is en is jy bereid om gehoorsaam daarvolgens te lewe? In die derde plek, beloof jy om tot aan die einde van jou lewe die genade van God onder die beheer van die Heilige Gees en onder alle omstandighede, op alle plekke en in alle verhoudings, 'n navolger van Jesus te bly. En laastens, onderwerp jy jou aan die liefdevolle aanmoediging en vermaning, indien jy sou struikel of val. Ons gaan aan die jong mense die geleentheid gee, om op 4 verskillende maniere, wat 'n simboliese handeling is, ook te antwoord. Eerstens gaan hulle mondelings antwoord hier by die mikrofoon, dan gaan hulle name in die doopwater skryf en 'n merk op hulle voorkop maak ter herinnering van God se beloftes wat hy gemaak het toe hulle jare gelede gedoop is. En dan gaan hulle staan en dan gaan hulle ook kniel in afhanklikheid. Ons sal die seremonie so vir hulle hier begelei. Ek wil dan vra dat by die noem van hulle naam die jong mense die een na die ander na vore sal kom en sal kom antwoord hier by die mikrofoon. Megan Jane Botha. My antwoord op die vraag is ja. Christine De Waal. My antwoord is die vraag is ja, ek bly vandag. Bian Ferreira. My antwoord is ja. George Eduard Jordaan het reeds geantwoord by die doop. Dan wil ek vra dat Corney Meyer na vore sal kom. My antwoord op die vraag is ja. Mia Aletta Lamprecht. Ja,
Laatste maar nie die minste nie, Driekus, kom aan. My antwoord is ook ja. Julle, dit kost iets om die Here te volg. Dit kost iets om een Christen te wees. Dit vraagt soms dat een mens sal opstaan en teen al die stemme rondom jou in te sê, maar ek gaan nie daarmee saam. En as julle nou vanoggend hier staan, dan is dit julle verbintenis om onder alle omstandighede vir die Here op te staan. Die laatste manier waarop jy antwoord is om te kniel. Ik wil dan vragen dat jy sal kniel asseblief, daar waar jy is. Als een symbolische gebaar van een belijdenis dat jy afhankelijk is van die Here. Dat zonder die Here jy niks kan doen nie. Sonder die werk van die Heilige Geest in jy leven jy nie kan leef nie. En mag die Here elke dag jy hand vat. En selfs in die storm vir jou kom sê, jou moed, dit is ek, moet nie bang wees. Ek wil dan vra, as een laaste symboliese handeling, dat die ouders van jullie jong mense na vore sal kom, het lyk vir my die Christuskers is dood, hier kan jy nie vir my net kom help, dat ons een ander kers daarin kry nie, asseblief. Ek wil vragen dat die ouders naar voren sal kom, daar is kersen, daar by die Christuskers, dat die net die kers aansteek, en dan gaan die naar die kindse kers toe, wat die dan aansteek, ook symbolisch van die feit, dat die werk wat God in u gedoen het, die Here dit ook voortgesit het, in u lewe, en in die kindse lewe, en is dit my gebed, dat ook hierdie symbolische handeling vir die iets sal beteken. As die kers recht is, hoe lyk hy, daar brand hy nou beter, jeug, baie, baie dank, dat ons altyd in die moeilikheid op jou nommer kan druk. Kan ek vra, dat die ouders van Megan, en die ouders van Christine, van Dian en Duart, sal kom en elkeen een kers neem, daar op die tafelkie en hulle kers kom aansteek. Kan ek vra dan dat die ouers van Kornei en Nia en Rikus ook asseblief hulle kersen sal op aansteek.
Baie dankie aan al die pa's en die ma's. En nou wil ek vraag dat die jong mense sal opstaan, die kers hoog ophou in hulle regterhand. Die Here Jesus het gesê, ek is die lig vir die wêreld. En nou sê hy, julle is die lig vir die wêreld wat my lig moet laat skyn. Mag die Here julle daarmee help. Dankie. Carlissa, sal jy weer vir hulle lied sing? Asseblief. The pieces fit. So the peace is missing, scraping around home. I try to climb a ladder and always slipping. I jump short home. I was staying till it came to cleanse me. I was torn till it came to mend me. It was a match made in heaven from the moment we connected. His grace for my shame, his death for my blame, his stripes for my pain, and the pieces fit. His joy for my grief, his hurt my relief, my doubt is belief, and the pieces fit. And the pieces fit. I was not a story without an ending, a mystery with no clue. Maze for each direction is the same, with no one to lead you. I was confused till his answers reached me, unaware till he came to teach me. It was a match made in heaven from the moment we connected. His grace for my shame, his death for my name, his stripes for my pain, and the pieces fit. His joy for my grief, his hurt my relief, my doubt is belief, and the pieces fit. It's all. Voor jou geboorte af gesê het, namelijk dat jy vir my kosbaar en spesiaal is, het jy nou in die openbaar kom erken dat jy my liefde aanvaar het. Onthou wat ek van kleins af vir jou gewys het. Ek het jou lief met die ewige liefde. Dit staan opgeteken aan die kruis op Golgotha. My liefde vir jou kan nie verander of gekanselleer word nie. Jy is deel van my familie, soos die watermerk op jou voorkop jou herinner. Ek sal jou hand nooit los nie, jou nooit vergeet nie en sal vir altyd jou Here verlosser bly. Onthou my belofte aan jou, bly getrou tot die dood toe en ek sal jou die lewe as kroon gee. Daarom moet jy bly volhard in dit wat jy vanoggend kom doen het. Want ek sien baie uit na die dag wat ek jou van aangesig tot aangesig sal sien. Liefde, jou vriend en redder,
Jesus Christus. Ons wil graag vir die jong mense elkeen 'n teksvers oorhandig. Ek wil vraag dat Piet verwys saam met my sal kom as ons vir die jong mense geluk sê, en dan sing ons daarna staande vir hulle die seënbede van die 268, die eerste vers, laat hier die seën op hul dal, waarna u weer die plek kan inneem. Megan, de Psalm 16 vers 5 en 6. Die Heere is my lewe, U is my lewe, U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. Een prachtige deel is vir my afgeneem. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Megan, baie geluk. God is jou God en hy is lief vir jou. Christine, die woorde van Jesaja 43, die eerste drie verse, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, as ek by jou deur vuure, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal het jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Heere jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Christine, baie geluk. God is jou God en hy is lief vir jou. Rian, 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Rian, baie geluk. God is jou God en hy is lief vir jou. Doord, ek geef jou die woorde van Jesaja 54 vers 10. Berge kan pad gee, lewels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie. My vrede verbond met jou sal nooit wankel nie, sê die Here wat jou lief. Duart, my geluk, God is jou God en hy is lief vir jou. Kornei, ek geef jou die woorde van Lukas 12 vers 6 en 7 van Jesus, waar hy sê, word 5 mossies nie vir 2 cent verkoop nie, toch word nie een van hulle deur God vergeet nie, selfs die hare op julle kop is almal getel, moenie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. Kornei, baie geluk, God is jou God en hy is lief vir jou. Ja, ek gee ook uit Jesaja vir jou versie, Jesaja 49 vers 15 en 16. Ek sal jou nie vergeet nie. Ek het jou naam, ja, jou naam in my handpalms gegraveer. Ja, baie geluk, God is jou God en hy is lief vir jou. Rikus, Romeine 8 vers 38 en 39, hiervan is ek oortuig, dat geen dood of lewe of engele of bose magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus, ons Here. Rikus, eigenlijk, God is jou God, en hy is lief vir jou. Sing die seënbede vir hulle toe asseblief. Saam kan wees, en mag die Here ons ook seën op hierdie pad. Ons slotlied is Onse Vader gebed.
die 2:6. Kom ons sit dit aan. Thank you.